Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons gebed is dat die Here vir my en vir jou en ook enigiemand wat inskakel op 'n baie besondere manier sal seën deur die woordbediening. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons kan nie genoeg dankie sê vir die voorreg wat ons vandag U woord kan oopmaak en saam met mekaar kan ontdek wat U in U woord vir ons sê. Ook juist in 'n tyd wat ons so 'n behoefte daaraan het. Ook 'n behoefte om mekaar te versorg, mekaar te ondersteun. Ons bid dat U ook nou ons ryklik sal seën deur U genade, barmhartigheid en vrede wat kom van U die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ek wil graag vandag vir ons enkele verse uit Handelinge hoofstuk 20 lees. Ek nooi jou uit om Handelinge 20 vanaf vers 28 tot 35 te lees. Ek gaan egter net Handelinge 28 vir ons saam lees. Handelinge 20 vers 28. Pas julle self op in die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Versorg is baie meer as om kos en klere te gee. Dit is om jou self te gee. Dit is net mooi die teenoorgestelde wat iemand soos Kain gedoen het, toe die Here vir hom gevra het, waar is jou broer Abel? En toe het Kain gesê, moet ek my broer oppas. Ek dink in 'n onpersoonlike wêreld soos die waarin ek en jy lewe, is dit moeilik en selfs uitdagend om vir ander te gee. Ek dink baie keer gee ek en jy 'n koue skouer, of partykeer werk dit so erg dat ons ander omstamp om by ons drome en ons begeertes uit te kom. Is dit nie krities belangrik dat ons juis in 'n tyd soos COVID-19, waar ons werklik gekonfronteer word met groot nood, vir 'n oomblikie gaan stilstaan en gaan vra, wat vra die Here van my en van jou in die versorging van mekaar en van ander? Misschien is daar so 'n paar gedagtes wat ons ondertussen aan moet dink en vir mekaar moet vra. Bijvoorbeeld, wat beteken dit om te versorg? Wat maak dit anders as gelowiges begin versorg? En hoe kan ons mekaar op 'n praktiese manier versorg? Gaan dink 'n bietjie. Wat beteken dit om te versorg? Dit is nogal belangrik dat ek en jy besef dat hierdie vraag nie sonder meer gevra kan word nie. Hierdie is eintlik 'n goddelike opdrag wat Paulus vir my en vir jou binne ons eie unieke konteks deurgee. Onthou 'n bietjie, Paulus is op pad na Jerusalem. Tot nou toe het hy verskriklike dinge beleef van die kant van die Jode af. Die Jode het immers probeer om vir Paulus dood te maak. En nou, as ek en jy miskien 'n bietjie ons in Paulus se skoene sit, dan kan ons dalk harddraand teenoor die Jode raak en teenoor sommer al die ander mense. En sommer besluit, ons gaan sommer koud en afsydig teenoor alle mense staan. Dis mos maar mens wees. Gaan lees maar in Galasiërs hoofstuk 5, hoe lyk die natuurlike mens wat nie deur God se woord en gees gelei en vervul word nie. Paulus se bediening is deur baie trane gekenmerk. Hy was iemand wat sedert hy tot bekering gekom het,
onder baie beproevinge gelei het, ook vooral onder die Jode. En Paulus was ons eens hierdie fariseer gewees wat die christene uitgeroei het en nou het hy net handomkeer verander. Ons lees in hierdie paar hoofstukke wat ons in Handelinge gelees het van hoe dat die Jode verskillende komplotte teenoor hom bedink het. En toch het Paulus nooit iets teruggehou nie. Hy het voluit onder leiding van die Heilige Gees gegaan, selfs al moes hy swaar kry. Selfs al het hy nou die vooruitsig dat swaar kry en gevangenskap vir hom wag as hy in Jerusalem aankom. En ten spyte daarvan sê hy in ons tekstverse, pas julle self op in die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Anders gesê in die 53 vertaling, gee ag op julle self en op die kudde. Ek het nou reeds gesê, Paulus het ondervinding van wat het is om 'n volgeling van Jesus te wees, wat anders optree as so baie ander mense. En as mens mooi gaan kyk, as hy sê, pas julle self op, of gee ag op jouself, dan wil hy eintlik sê, versorg jouself en ook ander. Paulus afslaan was reg van die begin af, wat ons hom leer ken het daar. Paulus sê dit self, julle weet self hoe ek van die eerste dag dat ek in Asie aangekom het, die hele tyd by julle gewees het. Is dit nie alreeds 'n vorm van versorging? 'N vorm van oppas? Om net daar in stilte by iemand te wees, sonder om 'n woord te sê. En met hierdie saam wees, is jy daar, voluit daar. Jy hou niks terug nie. Kom ons gaan kyk na 'n paar geleenthede wat Paulus op die gemeente aggegee het. Natuurlik, hy het hulle versorg. Alles wat opbouend vir hulle en hulle geloof was, het hy aan hulle verkondig. Hy het hulle selfs in hulle eie huise onderrig. Ja, hy het, of hulle nou Jood of Griek was, by hulle voortdurend gepleit, dat hulle die versoening van Christus moet aanvaar. So het hy hulle geestelik en pastoraal opgebou, selfs al het sy lewe daarvan afgehang, het hy nog steeds niks teruggehou nie. Dit is agie. Dit is om jouself op te pas. Gaan dink nou maar byvoorbeeld. Hy weet dat die tyd baie naby kom vir die feit dat hy nie meer daar sal wees nie. Dat hy letterlik kan 'n mens sê na die hemel verhuis. En daarom ontbied hy die leiers van die gemeente in Efese na Milite toe voordat hy verder vaar na Jerusalem toe. Is dit nie wonderlik? Iemand wat werklik omgee, iemand wat werklik aggee, iemand wat werklik versorg is nooit klaar met ander en met die gemeente van God nie. Hy moet nog eers vir oulaas help voordat hy die stokkie vir hulle aangee, wat hulle nou self as 'n nuwe span sonder Paulus moet vat en die afloswedloop hardloop. Toegerus en versorg deur God se woord en sy gees. Ja, Paulus het baie ingesit vir die gemeente. Hy dag en nag gewerk. Dink maar net, om nie vir hulle 'n las te wees, 'n finansiële las, het hy in die nagte aan tente gewerk, sodat hy homself en die wat saam met hom is kon versorg. In die dag het hy kragtig die evangelie van genade verkondig, mense in hulle huise en in die openbaar onderrig. Wat het ek en jy ingesit vir mekaar en vir God se koninkryk? Was ons daar waar versorging en om vir mekaar ag te gee en op mekaar vir mekaar op te pas, was ons daar? Want om daar te wees, beteken om jouself heeltemal te gee vir God in sy diens en in sy koninkryk.
lê die grond nie juist daar in Jesus Christus. Jesus Christus het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. En hy het homself as 'n losprys vir my en vir jou gegee, vir ons sondes. Hy het homself leeg gemaak, ter wille van my en jou. En net voordat jy die stokkie wil aangee, of wil aanvat, gaan dink net eers 'n bietjie. Sal ek en jy dit reg kry? Om ag te gee, om op te pas, die kudde van die Here. Kom ons gaan dink verder en ons vra ons self af, maar ons weet nou naaste my, wat dit beteken dit om ag te gee op mekaar op te pas, maar wat maak dit anders as gelowiges, die gemeente van God, mekaar en ander wil versorg, op mekaar en ander wil ag gee, vir mekaar en ander wil oppas. Eerste plek moet ek en jy dit verseker weet, om ag te gee, raak dit die konteks waarbinne ek en jy leef elke dag en hoe dat die Heilige Gees ons ongelooflik toerus om dit te kan doen. Want onthou, wie is die gemeente aan die einde van die dag? Die gemeente is hulle, soos ek en jy, wat God uit die duisternis geruk het en na sy wonderbare lig geroep het. Ons is die mense wat deel in die seëninge van God deur sy woord en sy Heilige Gees. Ons was ook in 'n duisternis, maar nou is ons lig in Christus. Paulus het sy plekkie volgestaan in die 3 jaar en 3 maande wat hy in die gemeente in Efese gedien het. Die geopenbaarde woord van God was die kompas wat vir hom en vir almal gehelp het om werklik ag te gee, werklik op te pas, werklik te versorg. Natuurlik, ondanks die apostel Paulus se omstandighede, het die Heilige Gees vir hom gedring om na Jerusalem toe te gaan en daar sy geloof te bevestig, ook met sy lyde. Ondanks sy omstandighede, die Heilige Gees hom gedring. Hy was nie bang nie. Al wat hy gedoen het en al wat hy begeer het was maar net dat hy sy hoë roeping wat God vir hom op hierdie aarde gegee het, te kan voltooi. En as dit gebeur, dan kan die gelowiges in Efese maar by hom die paltjie oorneem. Is mos so. Ek en jy voel maar 'n bietjie klein as daar 'n groot man voor ons uitgestap het en vooraf al hierdie dinge gedoen het. Gaan dink nou maar net, Paulus was nooit nalatig en slap nie. 'n Wonderlike getuieskrif wat hier in hierdie gedeelte van Paulus vertel word. En daarom, om werklik waardig te doen, moet ons onsself eers versorg en dan kan ons ander versorg. Ons moet eers onsself oppas en opbou en dan kan ons ander dit doen. Ek dink hier is verskeie gedeeltes in die Nuwe Testament en in Paulus se briewe wat dit baie mooi en baie duidelik stel. Gaan vat maar byvoorbeeld vir Timoteus. 1 Timoteus 4 vers 6, 2 Timoteus 2 vers 1, 2 Timoteus 3 vers 16 en 17, wat hy verskeie beelde gebruik, waarin hy net vir ons sê, jy dan my seun, kry jou krag by die Here. As jy 'n goeie navolger van Christus wil wees, moet jy in die voetspore van Christus stap en van Paulus deur al hierdie dinge te gaan leer. Die Heilige Skrif is deur God ingegee, geïnspireer. Pragtige woorde wat wys op ons voorbereidingsproses. Hoe kan 'n gesin, 'n gemeente werklik groei, werklik doen waartoe God hulle geroep het, indien die voorgangers hulle nie eers opbou en versorg nie?
anders sal hulle nooit die mas kan opkom om werklik leiding vir die gemeente te gee as hulle navolgers nie. Is dit nie dalk die groot uitdaging waarvoor ons as kerke staan en geestelike leiers, dat ons kom nie by hierdie punt uit nie. Ons bou nie eers onsself op deur God se woord en sy gees nie. Ons doen nie diepgaande Bybelstudie vanuit God se woord nie. As ons dit doen, dan kan die gemeente volg om ook ander op te bou en te versorg. Die gemeente is immers die kudde van die Here, wat by mekaar gehou moet word, wat in 'n hegte eenheid moet funksioneer. Hoe gebruik Paulus hierdie beeld van die kudde op soveel plekke in die Nuwe Testament en ook selfs in die Ou Testament? Die herder, die ware, die goeie herder, is nie die een wat nie omgee vir die skaap nie, maar is daardie een wat ingaan en selfs bereid is om sy lewe te gee vir die skape, soos wat Jesus Christus sy lewe vir my en vir jou gegee het. Die gemeente is tog immers duur gekoop. Jesus het 'n duur prys vir ons as sy gemeente betaal. Hy het ons uit die mag van die duiwel geryk, duiwel vrygekoop. En nou behoort ons aan hom om hom te eer en hom te verheerlik. Wat 'n wonderlike geleentheid om as gelowiges die gemeente van God met sulke oë te sien en te waardeer. Duur gekooptes. Mense wat met 'n baie duur prys die kosbaarste besitting van God geword het deur die bloed van Jesus Christus. En nou is dit interessant. Nou gebruik Paulus 'n baie besondere woord om die mense wat versorg, wat ag gee, wat oppas te beskryf. Hy gebruik die woord opsiener. Maar nou daardie woordjie opsiener selfde is 'n sinoniem van 'n ander woord vir ouderling. Die ouderling is mos gewoonlik die presbyter, die oudste. En dan gebruik hy 'n ander woord, episkopos. Ek dink as mens dink aan die episkopale gemeentes in die VSA, maar al twee beteken eintlik in wese dieselfde. Dit is dus juis as die Here vir mense soos ek en jy gebruik om ander te versorg, vir ander leiding te gee, vir ander te versorg soos wat 'n herder sy kudde versorg. Dis wat dit so anders maak. As 'n gemeente onder mekaar begin versorg, as 'n gemeente ander begin versorg, maak ons nie baie keer die fout dat ons maar ons skouers optrek en sê dis nou nie regtig my plig nie. En weet jy wat gebeur dan? As ons nie nou op mekaar aangee nie, dan kom die spreekwoordelike wolf en hy gryp die skape. Hy jaag die kudde uit mekaar. Het ek en jy nie so groot verantwoordelikheid in tye soos hierdie om na mekaar om te sien, ook as die wolwe van kleingeloof en ongeloof en twyfel kom en op ons op mekaar toesak, wanneer dit swaar gaan, wanneer dit onverstaanbaar gaan? Maar wat gebeur baie keer? Dat mense selfs gemeentes mekaar so ondergrawe, dat daar selfs in gemeentes self wolwe kom, en die gemeenskap mekaar het wil skeer. Dit is so. As jy skaap is en daar is 'n wolf in die kraal, dan weet jy, ek is heeltemal onveilig. Want wat is 'n wolf? 'N wolf is iemand wat geen empatie of liefde vir die kudde het nie. Hy spaar niks nie. Hy praat net verkeerde dinge, leuns, om die volgelinge van die Here agter hom te laat aankom. Hoe belangrik is dit, dat ek en jy die kosbaarste, die Here se gemeente, werklik met die versorging, die omgee, werklik versorg in tye wanneer dit baie, baie swaar gaan, soos wat ons nou
Het jy al by 'n mede-lidmaat gaan hoor, hoe gaan dit? Is daar kos in die kaste? Hoe voel sy of haar gemoedstoestand? Het hy of sy weer begin werk? Het ons vir mekaar moed ingepraat oor die nuwe wêreld van God, wat hy deur die Heilige Gees vir my en jou ons eie maak, omdat Jesus vir ons in die kruis gesterf het en werklik vir ons kom versorg het, liggaamlik en geestelik. Ek sluit af met die laaste gedagte. Hoe kan ons mekaar versorg op 'n baie praktiese manier? Ek dink die eerste baie belangrike ding is dat ons moet besef dat ons moet maar wakker wees in hierdie tye. En hoe word jy wakker? Is wanneer jy waaksaam in die gebed is. Want onthou, ons voer maar 'n geestelike stryd. Gaan lees maar Efesiërs hoofstuk 6. Staan daar baie duidelik. Wat nogal baie belangrik is. Paulus praat self in hierdie hoofstuk daarvan, van die swakkes, die gebrokenes, die mees weerlooste, die broses, in die kerk, maar ook in die wêreld. Daarom, begin met die eenvoudige manier om te versorg, deur te bid in jou binnenkamer. Bid vir jou, dat die Here toch vir jou empathie sal gee, soos wat Jesus Christus na hierdie wêreld gekom het. Maar bid ook vir ander, dat die Here jou en ook so baie ander se harte sal oopmaak, om werklik begrip en empathie te hê, en as dit moontlik is, dat jy ook vir sulkes kan versorg. Gryp God se woord aan. Laat jou bou deur God se woord en gees. En ontdek God se wil, juis in tye soos hierdie. Begin met diepgaande bearbeiding. As iemand in hierdie tyd twyfel, praat om moed in. Praat vanuit God se woord. Probeer, al is dit dat jy hier langs hom sit en huil met trane, dan moet jy baie keer, as jy van hom of haar terugkom, op jou knieë val en met smeking die Here pleit en bid, dat die Here hulle genadig sal wees, of selfs by daardie persoon met trane sal smeek en pleit, dat hy werklik hom met die Here sal versoen. Vierde saak is empathie. 'N hart wat bereid is om te luister. En daai persoon se vel in te klim. En dan, as dit kan, te kan gee. En as jy dan gee, het vir daardie persoon wat ontvang, dit waardig te maak dat hy 'n waardige ontvanger is, sonder dat hy of sy verneder word. Ek sluit af. Moet ek en jy nie die weg van die apostel Paulus gaan? Hy het juist gegaan om die swakkes te help en homself gegee met die gesindheid van Christus. Hy het ons gewys dat dit beter is om te gee as om te ontvang. Gaan dink net wat opbou in hierdie gemeente kan kom. Word navolgers van Jesus Christus. Ondersoek onsself. Gee onsself aan God en aan mekaar. En onthou een ding baie mooi van die gemeente. Die gemeente is die luukste geskenk van God vir hierdie wêreld. En lei haar daartoe. Kom ons bid saam. Ons getroue hemelse God en Vader, ons dankie vir die voorreg dat ons ook vir 'n oomblikie kon stil raak voor U. En dat ons ook kan weet dat U in ons woon en werk. Help ons om al hierdie dinge te kyk en te bekyk van daarbo af, daar waar U in die hemel is en regeer. Ons bid vir hierdie wêreld, maar ook vir die land waarin U ons geroep het as gemeentes om werklik te kom diens toe, as gelowiges. Help ons om te versorg, om ag te gee op mekaar. Help ons om onsself eers in 'n regte lyn van denke te kry, dat ons werklik kan besef wat U vir ons beteken en gegee het. Maak ons navolgers van U. Ons bid dat U ook so sal wees met so baie mense wat leiding in hierdie tyd gee. Ons dink aan die president en die raad. Wil U vir hulle werklik insig en lig en leiding gee,
wat tot opbou van allemaal kan wees. Maar ons bid ook vir so baie mense wat moed verloor het. Ons dink andersins ook aan ander wat siek is, wat operaties ondergaan het, ander wat baie siek is, en in die eensaamheid van 'n hospitaalkamer moet lê sonder kinders wat na hulle mag kom. Ons dankie vir nuwe lewe wat U gee, vir die voorreg van die jong man en die jong vrou wat hulle eersteling uit U hand kon ontvang. U genade is baie wyd en baie groot oor ons, en dit smeek en pleit ons van U af, ook as ons hierdie dag en hierdie week ingaan, om Christus ontwil. Amen.